Ons sal hulle nou kry, Matthewusie. Ons kry hulle mos altyd eerste. Nog net 'n bietjie soek. Wat's dit nou, Matthewusie? Ja, hier's hulle. O, Matthewus, jy's 'n slim ding. Ons moet vir Blommie roep. Blommie, jy kan maar ophou soek, ons het hulle gekry. Ai, Heksie, elke lente sien jy hulle eerste. Ja, ek is 'n goeie alpekitaartjie soeker. Wat is nou so snaaks? Ons lag maar net omdat jy sê alpekitaartjies, Heksie. Dis alpeviooltjies, hoor. O ja, ek het 'n bietjie vergeet van alpeviooltjies. Gaan hulle koppies ook pap word, Blommie? O, ek hoop nie so nie, Heksie. Dit sal te treurig wees, want ongelukkige blommetjies kan nie in blommeland bly nie. En toe, Blommie Kabouter, hoe lyk die alpeviooltjies die keer vir jou? Hulle lyk baie mooi, U Majesteit. Miskien gaan hulle hierdie keer gelukkig wees. Ek hoop so, Blommie, want as hulle nie gelukkig is nie, sal die gifappeltjies hulle kom haal. Ai, o. Ja, Lavinia. Dit kan jy weer sê. Ai, o. Heksie. As die gifappeltjies die alpeviooltjies kom haal, sal die ander blomme ook ongelukkig wees. En as ons weer ons oë oopmaak, is hulle ook in gifappeltjieland. En julle weet natuurlik wat dit sal beteken. Ons weet nie wat dit natuurlik sal beteken nie, koning majesteit. Dit sal die einde van blommeland beteken, Lavinia, want ons sal nie meer blomme hê nie. Kyk daar. Dis die geel heks van gifappeltjieland. Wat soek jy hier, jou ou stouterd? Ek kom kyk wanneer ek my alpeviooltjies kan kom haal. Jy gaan hulle glad nie kry nie. O, dis wat jy dink, ou kleintjie. Julle sukkel nou al lank genoeg om hulle in blommeland gelukkig te maak. Die keer is hulle myne. Is nie. Hulle is baie gelukkig. Kyk, hulle koppies is reg. Toe maar, ons sal sien hoe lank hulle koppies regop sal bly. Oor 2 dae kom ek hulle haal en dan sal dit nie lank wees voor die silverroos en blommeland ook myne is nie. So nare heks. Sy is natuurlik reg. Op die eerste dag lyk die alpeviooltjies mooi, maar daarna gaan dit elke dag ellendiger. Wat is dit, koning? Ek weet nie van daardie groot woord nie. Watter groot woord, Lavinia? Sy bedoel ellendiger, o koning. Dit beteken dit gaan elke dag slegter, Heksie. Ek weet nie waarom hulle ellendiger word nie. Ons kyk dan so mooi na hulle. Julle moet maar môre weer kom kyk hoe dit met hulle gaan en my kom sê. Ek moet nou gaan. Goed, U Majesteit. Ek moet ook waai. Ek het baie breiwerk by die huis. Ai, kan jy brei, Heksie? Wie dink jy het my en Matthewus se serpe gebrei? Ek wou jou al vra waar julle die mooi serpe kry, Heksie. My ouma Lavinia het my geleer, maar die gaatjiespatroon het ek self uitgedink. Matthewus is alweer simpel. Vir 'n klein katjie lag jy darm baie, Matthewus. Jy brei baie mooi, Heksie. Haai, dankie, Blommie. Kom, Matthewus. Julle sê die alpeviooltjies se koppies hang alweer. Ja, koning Rosekrans. Rosekrans, Heksie. Ja, koning Rosekrans. Hulle lyk almal ellendiger. Blommie, vanaand gaan hou jy wag by die alpeviooltjies. Goed, U Majesteit. Ek ook. Goed, Lavinia, maar ek wil nie 'n konsternasie hê nie. Ai, o. Konsternasie is 'n vreeslike mooi woord, maar ek weet nie daarvan nie. As alles verkeerd gaan, is dit 'n konsternasie, Heksie. O. Heksie, kom nou, ek wil vir ons 'n storie lees. Bring die lantern. Ek kan nie nou kom nie, Blommie, ek is besig. Wat maak jy? Ek maak die alpeviooltjies warm. Hoe doen jy dit? Ek sit vir hulle kombersies op. Wat se kombersies, Heksie? Kombersies wat ek self gebrei het. Heksie, wat maak jy? Ek sê mos, ek sit vir die ou blommetjies kombersies om. Ek het dit vir hulle gebrei vir wanneer die son nie skyn nie, want hulle kry koud. Heksie, van wanneer af sit jy vir die alpeviooltjies kombersies op? Van lank al se lente af. Wanneer dit donker is, maak ek hulle toe en net voor die sonnetjie uitspring, maak ek hulle weer oop. Heksie, dis waarom hulle koppies so hang. Hulle kry te warm. Is nie. Is ja, hoe kan jy so dom wees? Ek is nie dom nie. Ek is 'n bietjie slim. Die alpekitaartjies kry koud. Ons moet die blomme dadelik oopmaak. Nee, hulle kry koud. En toe, wat is hier aan die gang? Dis 'n konsternasie, koning majesteit. Want Blommie wil nie hê ek moet die alpekitaartjies se kombersies omsit nie. Die wat? Dis sommer Heksie wat vir die alpeviooltjies missies opsit omdat sy dink hulle kry koud, die majesteit. Dis nie missies nie, dis kombersies, ou dommie. Lavinia, jy is die domste heks wat ek ken. Jy gaan sommer vir 'n jaar tronk toe, want dis al plek waar jy nie allerhande goed kan aanvang nie. Ai nee. En jy, Blommie, haal die komberse van die alpeviooltjies af. Kyk daar. Ai o. O, nou het julle uitgevind. Gaan weg, ou perse. Ek gaan dadelik die gifappeltjies roep om die ongelukkige blommetjies te kom haal. En een van die dae het ons die silwerroos ook. Keer haar. Ek sal my serp oor haar oë gooi. Gaan terug na jou eie land toe, jou lelike ding. Dis raak, dis raak. Wat gaan aan? Ek sien niks. Pragtig, Lavinia. Sy kan nie sien waar sy vlieg nie. Ho, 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 aardig. Ai o, daar lê die ou gele. Ek dink haar wind is uit. Mooi so, Lavinia. Ag, dis niks nie, koning Roos se kombers. Toe maar, Matthewes, ons sal haar met wol vasbind. Toe maar, los maar, Lavinia. Sy sal in elk geval nie vanaand die gifappels kan roep nie. En teen môre is die alpeviooltjies weer reg. En dan sal die gifappeltjies nie meer die alpeviooltjies kan vat nie, né, U Majesteit? Dis reg, Blommie. En dan hoef liewe Heksie seker nie meer tronk toe te gaan nie. Goed, Lavinia. Jy gaan nie meer tronk toe nie. Maar jy maak nie weer die alpeviooltjies toe nie. Nee, ek sal nie koning Roos se viooltjie. Ek sal die missies oor my en Matthewes se gekookte eiertjies sit. O, Heksie.